Man van vele talente, episode 11 en dit is die voorlaaste episode van hierdie boek. Lana en Henk los die twee polisiemanne by sy huis en ry met die fietse weer eens tot by die uitkykpunt. Daar toer hy twee bottels gegeurde water uit die saalsak. Na die lang naweek het die park eensklaps leeggeloop en nou in die middel van die dag is daar nie eens 'n kar in die omgewing nie. Genade, ek was daarom al lus om net 'n paar minute lank alleen saam met jou te ontspan hier buite. Hy trek haar op die bank langs hom neer en sit sy arm om haar nek. Ek is lief vir my kinders, maar iewers moet 'n mens daarom net opkom vir suurstof. Dit gaan seker lank vat voordat ek my twee en daardie meisiekind weer sien, sê Lana. Maar dit lyk asof hulle daarom heeltemal goed regkom op hulle eie alleen in Pretoria. Sy drink van die water en skuif effens nader aan hom. Toe lag sy, behalwe dat die bure glo kort raas, omdat hulle partytjies te lank en te gesellig aanhou. Ja, dis die jong mense vir jou, antwoord Henk, asof hy weet waarvan hy praat. Hulle sit 'n rukkie so en toe trek Henk sy arm terug en lig sy verkyker om na die oorkant van die rivier te kyk. Ons het al baie leeus in hierdie omgewing gesien. Daar is 'n territoriale trop aan die oorkant van die krokodil. Ek dog net, ek sien iets daar oorkant, maar het was 'n klip en 'n bok langs aan. Wel, daar is in elk geval die verkeerde kant van die draad. Ek soek hulle aan hierdie kant. Lana beduie achter haar rug. Ek het in Marloth Park kom bly, om leeus te sien, en nou hoor en sien ek hulle net altyd aan die ander kant van die heining. As ek hulle nie binnenkort binne in die park raakloop nie, trek ek. Ag nee, Lana, as jy in die veld op hulle afkom, bid jy vir 'n heining tussen jou en die leeus. Een van ons fietsryers het 'n keer op 'n maan haar afgekom en toe hy sien dit gaan help om stil te staan nie, toe gooi hy die oom met die baard met sy fiets en toe moes hy hastig in 'n boom klim. Is dit? En toe klim die oom met die baard op die fiets en ry weg. Nee, poplap, die oom met die baard het die fiets so gekarnuffel dat dit soos afvalmateriaal gelyk het. Ek dink te veel mense op fietse het hom al met blikkies en bottels gegooi. Hy het nie baie van fietsryers gehou nie. Waarskie Henk. En wat gebeur toe met die arme leeu? Is hy uit hom geskiet? Vra sy bekommerd. Nee, gelukkig net verdoof en gedeporteer Wildtuin toe. So as dit nie vir die fietsryer gehelp het om stil te staan toe hy op die leeu afgekom het nie, wat is 'n mens dan veronderstel om te doen? Verkieslik of konfronteer jy hulle nie te voet nie. Hou die bladsye dop. Jy is nou op die groepe, Lana. Daar word gereeld geskryf waar leeuspore gesien word. Jy stap net eenvoudig nie in daardie omgewing rond nie. Henk raak skoon meegevoer, terwyl hy die saak weer eens onderstreep. Hou by die regulasies. Die reëls van die park is met goeie rede geskryf. Niemand beweeg voor son op en na son onder te voet of op 'n fiets in die park rond nie. Leeus en luiperds is nagdiere. Ek weet wat die regulasies veronderstel is om te wees, maar het die leeus dit al gelees? Spot sy en daag hom met haar houding uit. Waar is jou sin vir avontuur, Henk? Ek wat die leeus toevallig gaan soek het, daardie aand toe ek verdwaal het. So waar, daardie aand toe jy al die reëls gebuig het, voltooi haar sin in ongeloof. Jy het geweet dat hulle hier binne was en toe waag jy dit tog om uit jou kar te klim. Regtig, Lana? Wel, ek het nie gedink hulle is hier binne nie. Ek het oral na hulle gesoek en niks gesien nie, antwoord sy. Lana, hulle kamoufleer, hulle kruip weg en hulle sien 20 keer beter as enige mens. Jy sal so waar moeilikheid kry as jy nie die reëls en regulasies van die park respekteer nie. En om te dink, ek het jou daardie aand verdedig, omdat ek gedink het jy is onskuldig en onkundig. Nou voel dit vir my asof ek my asem gemors het. Hy lyk regtig omgekrap. Ja, maar ek het regtig verdwaal, verweer sy haarself.
Ja, dit is nie baie moeilik om hier te verdwaal nie. Hy skud sy kop van kant tot kant. Maar moet nie so na my kyk asof ek 'n klip deur die St. Pieterskerk in Rome so gekleurde glasvensters gegooi het nie, Henk. Maar natuurlik, hoog heilige Henk sal in sy lewe seker nooit 'n enkele reël oortree nie. Jy sit mos nie 'n voet verkeerd nie. Dit maak van jou 'n erger pyn as wat wynand is. Aanval is die beste manier van verdediging. Arme man. Hoekom sê jy so? Ek hou regtig nie van daardie vergelyking nie. Brom Henk seer gemaak. Van nou af gaan ek elke aand op 'n geheime ekspedisie te voet om leeuws te gaan soek. Ek soek bewyse dat hulle in Marlsparke is en nie in die Wildtuin nie, sê Lana en raap die persfiets op. En dit is dit nou 'n dreigement? Vra Henk geskok. 'N uitdaging aan myself. So los my liewer uit as jy nie daarvan hou nie. En ek gaan nou terugry huis toe. Wel toevallig moet ek ook na daai kant toe gaan, so ek ry maar saam. Wel solank ons net nie hoef te praat nie, want jy is so prekerig. Moet veral niks verder oor leeus sê nie. Goed, ek sal niks meer oor leeus sê nie. Maar ek hoop die inligting steek vas. Jy kan nie vir leeus weghardloop of vinnig genoeg met 'n fiets van hulle af wegry nie, Lana. Henk, sjus, sy lige vinger. En onthou, ek het meer van jou gehou daardie tweede dag toe jy kaalvoet met 'n skewe hoed op jou kop en 'n bier in die hand saam met Chris by my deur ingestap as nou dat ek jou regtig leer ken het. Toe die woorde uit is en tussen hulle in die lug hang, weet sy dat sy lieg. Hy is die een man wat presies nog altyd net is wie hy is, sonder voorgee en sonder pretensie. Wel, ek is jammer as jy so voel, want ek raak elke dag net meer geheg aan jou. Daar is seerkry op sy gesig, toe hy sy fiets ook nader trek en opklim. Lana weet sy behoort soos 'n hond te voel. Hy het nie haar uitbarsting verdien nie. Maar sy is moeg na die week, moeg vir al die rep en roer rondom Wynand se rekenaar en die programme. En sy sal dit verkies om alleen by Henk te wees, nie net alleen by hom nie, koesterend in sy arms, met sy lippe op hare en sommer alles wat daarmee kan saamgaan. In stilte ry hulle terug huis toe en daar tref hulle een van die polisiemanne nog steeds voor die rekenaar aan. Die een ou beduie na sy selfoon wat daar naby hulle op die tafel lê. Wie sien is dit? Daar het 'n boodskap op deur gekom. Dit is myne. Jy kon maar gekyk het. Lana tel dit op en lees hardop. Sê vir die polisie, hulle kan maar ophou spook met die saak. Hulle sal my nooit vang nie. Teen die tyd dat jy hierdie boodskap kry, is ek op pad Europa toe. Wie sou dit gestuur het? Hoe moet ek weet? Daar is nie 'n naam of 'n nommer by nie. Sy sit die foon weer op die tafel neer en die manne gryp dit die een na die ander om dit te lees, asof elkeen wil seker maak dat sy die boodskap wel reg gelee het. Buitendien, ek het Henk al gewaarsku dat niemand daardie top secret file van Wynand sal kan oopkry nie. Top secret? Vervlaks, hoekom het ons nie daai al probeer nie? Henk storm nader en tik die woorde top secret oor die ander ou se skouer in en die volgende oomblik verskyn die inligting wat Wynand as hoogs geheim gemerk het op die skerm voor hulle. Geskandeerde paspoorte en identiteitsdokumente. Dis die drie ouens vir wie Steenekamp die laaste ruk soveel geld buiteland toe gestuur het. Paul Hollander is van Londen, James Freeman van die VSA en Kees van Beneke van België. Die polisieman draai die skerm na Lana toe. Het jy enige van die ouens iewers ontmoet in die tyd toe julle getroud was? Nee, nooit nie. Lana skud haar kop. Die een is blond, die ander man donker met 'n moesie op die ken en 'n snor wat 'n weermagoffisier sal laat klein voel. En die laaste oud amper nie hare nie. Dalk is dit een van die ouens wat nou Europa te vlieg. Ek dink dit is tyd dat ons ook met Wynand se suster gaan praat. Besluit die polisieman voor die rekenaar. Het jy 'n telefoonnommer sodat ons haar kan bel?
Nee, ek het 'n nommer, maar sy hou nie van vlieg nie. As sy vandag Europa toe vlieg, vreet ek Henk se dogter Lily se pers fiets met tabasco saus op, antwoord Lana nadat sy die nommer vir hom gegee het. Hy skakel die nommer en praat. Oomblikke later roep hy geskok uit. Sy is dood. Hy staar in totale afkeer na die foon in sy hand. Die vrou is waaragtig ook dood. Wie? Wynand se suster, roep Lana ontsteld uit. Sy ken die vrou al jare en hulle was nogal geheg aan mekaar. Dit sal vir haar 'n ongelooflike stukkie slegte nuus wees. Nee, nie sy nie, antwoord die man. Jamima Franitus, Wynand se verloofde, en jy sal nie glo waar en hoe sy dood is nie. Hy bly stil en kyk die manne een vir een deur, asof hy die spanning 'n oomblik langer wil probeer uitrek en sien wat die effek daarvan op hulle is. Man skei uit en praat, knor sy senior. Motorongeluk, gisteraand tussen Nelspruit en Machadedorp, die geleende kar wat aan me Steenekamp, Wynand se suster behoort het, het van die pad afgeloop en aan die brand geslaan. Dames en here, die rekenaar wat Jamima uit Lana se huis gesteel het, is dus nou geskiedenis. Lana, bring die persvies en die tabasco sos, spot die senior man. As Jamima Wynand se suster se kar gebruik het, is die sus verseker deel van hierdie komplot. Ag, jy het in elk geval klaar besluit sy skuldig. Ek dink sy sal 'n hartaanval van skok kry as sy hoor waarmee haar broer hom besig gehou het en waarvan jy haar nou verdink. Die vrou is 30 jaar lank 'n bibliotekaresse. Sê dit regtig vir julle niks van haar nie? Ja, dat sy baie tyd gehad het om Bo se planne saam met haar boetie uit te werk. Dit is tyd dat iemand haar uit haar kokon kon gaan loswikkel om te kyk wat daar uitpeel. Is dit Batman, Spider-Man, Catwoman of Dr. Jakkals en mevrou Agterbaks? Vra die speerder gevoelloos. Kyk, hierdie werk het my hart gemaak. As jy sien hoeveel mense sing Sondag aand met 'n vroom gesiggie in die kerkkoor en Maandag doen hulle erger dinge as om potlode in die kantoor te steel. Wel, ek gaan nou Nelspruit toe ry om 'n paar inkopies te gaan doen. Op daardie oomblik wil Lana net wegkom van dit alles af. Ek kan saam ry, verklaar Henk. Die manne gaan reg wees sonder my. Nee, dankie Henk, net nou wil ek klere aanpas en dan raak jy ongeduldig as ek nie die eerste ding wat ek sien koop nie. Tot ziens en geniet julle drietjies se kuier. Ek sal nie ongeduldig raak nie, ek beloof. Ek sal iewers in 'n koffiewinkel gaan sit en tee drink en koek eet met my eie rekenaar oop voor my. Piet Henk aan, toe hy saam met haar huis te stap. Nee, dit is oké, Henk, bly asseblief agter by jou gaste. Maar gaan jy betyds wees vir ons afspraak? Wend hy nog een laaste poging aan om haar daar te hou. Onthou jy met die bouer wat die huis op die twee erwe tussen my en jou moet bou? Jy het altyd sulke goeie idees. Idees. Sug en haal die boek met bouprojekte van die rak af en druk dit in Henk se hande. Hier, vat my bouboek met jou saam. Al my idees kom in elk geval daaruit. Daar is ook 3 bladsye met sketse van hoe ek nogal huisie sou gebou het as ek van die grond af kon begin bou. Gaan help jouself en los my nou asseblief uit dat ek kan ry. Dankie. Dankie. Hy draai moedeloos om, toe sy die voordeur tussen hulle toemaak. Maggies, hy moet haar nie hanteer asof hulle getroud is, terwyl hy nie eens aanstaltes maak om vir haar te wys dat hy 'n bietjie meer van haar wil doen as om haar voete onder haar uit te soen nie. Lana bad vinnig en trek aan, maar toe sy 10 minute later daar wegry, sien sy dat Henk haastig nader gedraf kom terwyl hy die bouprojekte boek in sy ene hand hou. Maar sy ignoreer hom en ry eenvoudig weg sonder om weer in sy rigting te kyk. En toe haar foon lui en sy sien dat dit hy is, skakel sy dit met 'n dwarsgesindheid af. Gee hom stof tot nadenke, want so kan dit nie aangaan nie.
sy gaan hierdie dag alleen geniet. Dit is so lekker om 'n slag inkopies in 'n groter dorp te doen. Sy dwaal in die winkels rond en koop sommer 3 blousies vir haarself. Lana fliek die 2 uur sessie, iets wat sy laas in Pretoria gedoen het, en toe sy daar uitkom, is haar gemoedstoestand so waar ligter en haar humeur uiteindelik in toom. Wanneer die son egter begin sak, begin sy om Henk Marits te mis. Ten seerste. Na by Malalaan onthou sy dat haar foon steeds afgeskakel is. So in die ry sleutel sy die pinkode in en weer soos altyd wanneer die foon af was, piep dit kort na mekaar. Sy besef dat daar verskeie boodskappe en onbeantwoorde oproepe wag en besluit om eers stil te hou vir koffie en om na al die boodskappe te luister. Dalk het Henk of iemand iets uit die dorp nodig en sy is nou hier by die winkels. Die eerste boodskap is gestuur kort nadat sy vanoggend uit Marlott Park weg is. Henk het wraggies die CD in haar bouprojekte boek ontdek, daardie een wat gemerk is Wynand oor see. En toe onthou sy dat sy dit as boekmerk gebruik het terwyl sy deur die boek gewerk het en sketse van aanbouings op haar huisie en vir die nuwe rondaweltjies gemaak het. Die koffie kom en terwyl sy suiker inroer, kyk sy in gedagte in die rigting waar sy die bakkie geparkeer het. Op daardie oomblik sien sy 'n man met 'n naweeksak en aktedas in sy hande wat om die bakkie loop en by die vensters inloer. Sy is dankbaar dat sy haar nuwe rekenaar agter die agterste sitplek weggepak het, indien die man dit in sy kop gekry het om haar ruit uit te slaan en die inhoud van die bakkie met hom saam te neem, want anders verloor sy nog 'n rekenaar in die proses. Maar die man draai gelukkig om en stap weg. Haar foon lui voor sy na nog boodskappe kan luister en dit is Henk wat haar uittrap. Daar is dringende goed en nuwe verwikkelinge waarvan jy moet weet, Lana. Hoekom bel jy my nie terug nie? Sy stem slaan skoon deur van ontsteltenis. Ek is nou eers besig om na my boodskappe te luister. Jammer, Henk, ek was in die fliek, man, keer sy. Is die forensiese ouens al weg? Nee, hulle is nog hier. Ag nee, man, kan hulle nie nou maar klaarmaak nie? Hulle kan seker maar, hulle het 'n groot deurbraak gemaak. Bestuur jy? Aan sy stem kom sy agter dat hy baie meer omgekrap is as wat sy aanvanklik gedink het. Maar dit is nie as gevolg van hulle klein relletjie van vanoggend nie. Henk, ek het in Malalaan gestop. Ek drink gou koffie by die hoompie, maar ek is op pad. Daardie CD van Wynand, Lana, wat in jou bouboek was. Daar is foto's van Jamima op en ek het dit verwag. Dit pla my nie, Henk. Hoekom pla dit jou so? Jamima sin en ook foto's van 3 mans. Die 3 mans op daardie paspoorte, saam met haar op verskeie plekke in Europa. Hy praat al hoe vinniger. Dit klink asof hy nie mooi weet wat om eerste te sê nie. Die man is een wat met sy hare op verskillende maniere dra en soms 'n snor het. Die forensiese ouens het die vingerafdrukke vanmiddag in Pretoria nagegaan. Jy kan jou gesig vermom, maar aan 'n mens se vingerafdrukke kan jy niks doen nie, Lana. Jy sal verskriklik versigtig moet wees. Daar is 'n oomblik se stilte. Sy wonder wat is dit waarop hy afstuur? Maar dan sien sy die man wat om die bakkie gestap het, nou by die koffiewinkel instap met sy tas en sak. Daar is nou iets bekend aan die manier waarop hy beweeg, maar sy snor en die dik bril op sy gesig verwar haar. Lana, is jy nog steeds daar? Vra Henk angstig. Ja, sy kyk verbaas na die vreemde man, toe hy 'n stoel oorkant haar uittrek en gaan sit. Daardie vingerafdrukke is in jou huis gevind, Lana. Vandag nog, iemand het dit probeer afvee, maar iewers het 'n duim en 'n voorvinger agtergebly en dit is waar die probleem inkom. Dit is Wynand, praat Henk voort. Wynand. Wynand, almal dink jy is dood. Wat soek jy hier?
Deur die vermomming herken Lana hom ook. Haar hand gaan oop van skok en die foon val met 'n slag op die tafel en toe grond toe, waarna Wynand dit opraap. Hy skakel die instrument af en sit dit in sy eie sak. Nee, nie Wynand nie. My nuwe naam is Tony Macmillan. Dr. Tony Macmillan. Hy haal 'n vervalste paspoort uit sy hemse sak met sy foto daarin. Wees bly dat ek nie meer Wynand is nie, want Wynand sou in hierdie stadium baie kwaad gewees het as hy nog geleef het, want jy kos vir hom baie geld. Word vervolg.